Bed 7 versieringsvideo's vir prinsessies wat in bediening staan, week 42. Shantaram, die boek wat my ongelooflik baie geïnspireer het. Dit is so vol gesaai met wysheid, met brokkies wat my of laat kliphard lag het, of dinge wat ek net dood eenvoudig die boek moes neersit en vir 'n dag of wat moes dink oor die wysheid wat die skrywer nou bekom het. Verder is die boek geskryf deur 'n krimineel, iemand wat vir 'n baie lang tyd in sy lewe in die tronk spandeer het. Ek twyfel of hy enige graad verower het na skool. So ek dink weer eens is die krag van die gees of van inspirasie. Elizabeth Gilbert doen ook hierdie uitstekende TED Talk oor inspirasie, dat dit is nie iets wat ons noodwendig reg doen. Dit gaan nie net meer daaroor om te surrender, dan werk die gees deur ons. So mag ons in alles wat ons doen ook so volkome surrender aan die gees van kreatiwiteit. Soos dat ek nou hierdie skrip skryf, was daar tye waar die idees werklik net gevloei het. En dis alle eer aan God, dat ons as die skrywer van Shantaram sulke meesterstukke kan produseer. En tweedens, mag die dinge jou ook so supersize level inspireer in die jaar, die boeke wat jy lees, die teachings wat jy kyk. Die Shaivathon van verlede jaar was een van my gunsteling projekte van die jaar. Mag ons uit meer en meer sulke radikale, kreatiewe maniere vind hierdie jaar vir bemarking, vir spanwerk en hoe om fondse in te samel. Daar hele begin, die event van begin tot einde was net so hemels gewees. Dit was net so Elysian gewees. Ek moes net 'n video daarvan gemaak het om God te loof en te prys vir hierdie wow wonderwerk en wet. So indien God die saadjies van hierdie idee kon geplant het in Martie se hartjie, glo ek ook dat hy nog 'n oorvloed van hierdie saadjie van kreatiewe idees wat hy net kan plant in ander spanlede se hartjies. So mag hy dit daagliks vir ons inspireer om net groter en beter te wees en om te groei hierdie jaar. Soveel dankbaarheid oor hierdie wet. Ek sal die link van die Shaivathon video weer onder plaas. 'n Italiaanse psigiater het agtergekom dat sy bipolêre pasiënte in een vleuel altyd vinniger rondslaan word as in die ander vleuel van die hospitaal. Dit blyk toe dat die eersgenoemde oos kyk en die oggendson kry en die ander een wes en min son kry. Somtyds is die antwoord so voor die hand liggend. God het alreeds die oplossings vir al ons probleme gereed gemaak om die prinsessies in ons lewens te help. Die antwoord hier vir die psigiater was net 'n bietjie meer son vir sy pasiënte. Mag God ook daagliks vir ons uitwys wat is die oplossings vir die probleme in ons lewe, net soos die eenvoudige oplossing van die pasiënte het meer son benodig. Dis hoekom ek coaching so baie geniet. Hulle wys gereeld net vir jou die oplossing wat voor die hand liggend is. Mag jy daagliks sulke maklike oplossings oomblikke beleef in jou lewe. Ek geniet die advertensie so baie van First for Women. En dis wat ek sien wat ons doen by Bed 7 of enige iemand wat in bediening staan. Ons gee vir die mense die toestemming om die beste weergawe van hulle self te wees. Al is hulle 'n boom, wil hulle feathers en sparkles op hulle bome hê. Mag jy hierdie week feathers en sparkles uitdeel vir almal wat jy ontmoet. Mommy, please can I have 400 rand for my costume for the concert? It has feathers, diamonds, and also sparkles. What are you? A tree. The world's most expensive tree. When you get both car and home insurance with